Graad 3, vandag se gedeelde lees gaan oor 'n baie grillerig dier. Party van julle hou seker van hulle, maar vir my is dit 'n baie grillerige dier. Ons gaan vandag lees oor lewensiklus van die padda. Goed, en as ons kyk na die woordjie padda en ons moet hom in lettergrepe opbreek, waar gaan ons hom klap? Pa, da. Die reël sê tussen die twee letters wat dieselfde is, tussen daai twee medeklinkers gaan ons hom opbreek. Pa, da. Goed, so as ons kyk na die padda, dan het hy mos liggaamsdele van die padda, né? Nee, die verskillende liggaamsdele. Kom ons lees. 'n Mond, 'n oog. Dink jy hy het net een oog? Nee, maar die pyltjie wys na daai oog toe en daarom is daardie byskrif net oog. As daar twee pyltjies was sou daar gestaan het oog. Daai pyltjie wys na sy rug. Dan het hy 'n been en hy het 'n poot, maar nie net een poot nie, maar omdat die byskrif wys na die een poot, sê ons net poot. So dit is die liggaamsdele van die padda. Interessante feite van die padda. Nou 'n feit is iets wat waar is, né? Nee, dis mense het studies gedoen en ondersoek gedoen en hulle het bevind dat hierdie feite is waar van paddas. Dis hoekom dit feite is, né? Nee. So kom ons lees. Paddas se tonge is aan die voorkant van hul bekke vas. Mense sin is agter vas. Hoe interessant. 'N Padda se tong is aan die voorkant vas, ons tonge is aan die agterkant vas. Ons voorkant punt van ons tong kan beweeg. Goed. Om sy kos te sluk, maak 'n padda sy oë toe. Dit maak 'n bult in die verhemelte. Nou die verhemelte, as jy jou vinger in jou mond druk, daai harde gedeelte wat aan die bokant is, dis jou verhemelte. Die bult druk die kos agtertoe in die keel. Hoe interessant, hy maak sy oë toe. Dan kom daar 'n bult in sy verhemelte en daai bult druk dan sy kos af in sy keel. Paddas bly naby water, anders droog hulle velle uit. Naby, wat is die teenoorgestelde van naby? As iets naby is nie, is dit ver. Ja, hulle bly naby water om hulle vel klam te hou. Hulle kan gelyk vorentoe, agtertoe en sywaarts kyk. Ek het daarom geweet daai groot oë wat so uitstaan uit hulle kop moet ergens 'n goeie funksie hê. En dit is dit. Hulle kan gelyk vorentoe, agtertoe en sywaarts kyk. Nou wonder ek wie van julle kan dit doen. As ek vorentoe kyk, kan ek so bietjie sien wat hier aangaan. Maar ek kan definitief kyk uit daai kant toe nie en ek kan ook nie agtertoe kyk nie. So dis 'n baie spesiale ding wat 'n padda kan doen. Nou die lewensiklus van die padda. Nou 'n siklus is iets wat in die ronde omgaan. Dit hou aan en dan begin dit weer van voor af en dit begin weer van voor af. So ons gaan nou gou kyk wat is die lewensiklus van 'n padda. 'n Volwasse padda. Ons het 'n volwasse padda. Daai padda lê dan eiers. Hoe weet ek moet die kant toe gaan? Ja, want my pyltjie wys daai kant toe. So die padda lê eiers. Uit die eiers broei 'n padda visie. Die padda visie kry bene, hy kry eers sy agterbene, dan sy voorbene, dan is hy 'n jong padda en dan word hy weer 'n volwasse padda. En daai volwasse padda lê weer eiers, daar broei weer padda visies uit. Die padda visies kry weer al hulle bene, hulle word almal jong paddas, dan volwasse paddas en al daai volwasse paddas begin weer met 'n lewensiklus. Hy lê weer eiers, so dan gaan dit om en om en om. Goed, kom ons kyk na die eerste feit. Volwasse paddas lê eiers. Nou baie paddas se eiers lê hulle in die water, party lê dit in bome, party lê dit op die grond. Se paddas kan op verskillende plekke hulle eiers lê. Dit wil vir my voorkom asof hierdie padda se eiers met hom saamdra. As ek reg kyk, of hy's dan besig om die eiers te lê. Goed, hulle lê tot 4000 eiers. Die eiers kok saam, met ander woorde hulle so op mekaar in 'n jellyrige massa of in stringe. Partykeer sal jy sien in 'n slootjie met water, is daar sulke deurskynende stringetjies en binne-in dit sit hierdie klomp eiertjies vas. 4000 eiers. Nou as ons in duisende tel ons 1000, 2000, 3000, 4000. En wat is die helfte van 4000? Hoe gaan ek weet? Die helfte van 4 is 2. So die helfte van 4000 sal 2000 wees. Nog interessante feite?
daar het ons een paravissie met achterbenen. Paravissies ontwikkel dan uit die eiers. Dit neem omtrent 25 dagen. Nou, dat is amper een maand. Amper een maand. Een jong paravissie met buitekie kom te voorschijn. Nou, kie is die goed waar die paravissies nou moet asemhaal. Een vis het ook kie, nee. Nou, as ek die teenoorgestelde van jong, een jong paravissie en een ou paravissie. Ek weet nie of my sulke goed kry nie, maar jong en oud. Jong en oud en jong en ou. Goed, soos wat die paravissies groter word, ontwikkel hulle agterpote. So heel eerste kry hulle eers hulle agterpote. Daarna vorm hulle voorpote en hulle lywe raak nog groter. So hierdie gedeelte van hulle raak al groter, die stertjie word nou korter en daai stertjie is eintlik opgebergte kos vir die paravissie. Maar dit gaan julle leer wanneer julle ouer is. Daar in natuurwetenskap gaan hulle dit vir julle leer. Eers die agterbene, dan die voorbene en hulle lyf word al groter en soos die lyf groter word, krimp die stertjie al kleiner. Hulle sterte en kie krimp dan weg. Longe ontwikkel dan waarmee die volwasse para nou asemhaal. Goed, so eers kie wanneer hy in die water is, is die paravissie onder die water, so hy moet kie hê, maar soos wat hy groot word en 'n volwasse para word, vorm hy dan longe. Nou ons het ook longe, nê? Longe is binne in sy lyf en dit is waarmee hy dan asemhaal. So wanneer die para onder die water is, gaan hy dan nie asemhaal nie, maar wanneer hy boontoe kom, dan kom hy om asem te haal. Nou sien julle hierdie gekleurde padda. Iets baie interessants oor hierdie padda. Wanneer 'n padda so kleurvol is, is dit gewoonlik 'n giftige padda. En dis eintlik maar net 'n manier om sy vyande te waarsku. Moenie aan my probeer eet nie. Moenie my probeer vang nie. Ek wys vir jou, ek is kleurvol, so ek is 'n giftige padda. Onthou dit, nê? Goed. Die padda word 'n volwassene na omtrent 13 tot 16 weke. Goed, 13 tot 16 weke, dan is hy eers 'n volwasse padda. So dit vat baie lank, nee, as ons dink, daar's gewoonlik 4 weke in 'n maand. Nou in 16 weke is daar 4 groepe van 4, nê? Nee? 4 4 maal 4 gee vir my 16. So dit is omtrent 4 maande voordat daardie padda 'n volwasse padda is. Goed, nou onder hulpbronne het ons vir julle 'n lekker werkie gaan laai. Kom ek lees vir julle werkvel. Gebruik die prentjies en plak die lewensiklus van die padda. Maak die korrekte byskrifte langs elke prentjie. Onthou, baie belangrik, jou lewensiklus gaan in die rondte om. Ons het vir julle pyltjies bygesit. Tussen elke prentjie, tussen elke stap van daai lewensiklus moet ons 'n pyltjie plak. En onthou, jy moet die nodige byskrifte byskryf. So ons kyk, daar sien ek eiers. Hier sien ek 'n paravissie wat nog glad nie bene het nie. Agterbene, voorbene, kyk hoe kort is daai stert nou al. En hier sit 'n volwasse padda. So die byskrifte wat ons kan maak gaan heel waarskynlik wees eiers, paravissie, agterpote ontwikkel, voorbene ontwikkel, volwasse padda. En tussen elke stap 'n swart pyl. En daar het jy nou 'n lekker werkie om te gaan doen. En baie interessante dinge oor 'n padda geleer.